Goeiemôre geloofsgemeenskap van Montana. Ons is met wandel in die woord besig, 1 Konings 21. En vanoggend lees ons daar vanaf die 4de vers verder. Dit is nou nadat Nabot geweier het om vir Agab sy grond te gee. En toe het koning Agab op sy bed gaan lê met sy gesig na die muur toe en hy wou niks eet nie. Toe kom sy vrou Isebel na hom toe en vra vir hom: "Wat is jy so bedruk dat jy niks wil eet nie?" Hy vertel haar toe: "Ek het met Nabot die Israeliet gepraat en vir hom gesê, verkoop jou wingerd aan my, of as jy wil, sal ek jou 'n ander wingerd in die plek daarvan gee." Maar hy het gesê, "Ek sal nooit my wingerd aan jou afstaan nie." Toe sê sy vrou Isebel vir hom: "Jy is mos die een wat oor Israel regeer. Gaan eet nou en moet jou nie bekommer nie. Ek sal die wingerd van Nabot die Israeliet vir jou gee." Geliefdes in ons Here, wat lees ons eintlik hierso? Wat doen die koning? Wanneer sy vrou vir hom vra, hoekom is jy so bedruk, dan vertel hy haar, maar wat vertel hy? Hy vertel haar nie die volle waarheid nie. Hy sê net, hierdie man Nabot weier om sy wingerd aan my af te staan. Maar hy gee geen redes nie. En in vers 3 het Nabot vir die koning baie duidelik gesê hoekom. Hy het gesê, mag die Here my daarvan bewaar, dat ek die erfgrond van my voorouers ooit aan hierso afstaan. Want waaroor gaan dit vir Nabot? Hierdie grond is eintlik aan sy voorouers en aan hulle ouers en aan hulle ouers gegee. En dit kom op die einde van die dag op die verbond neer, want die Here het mos met Abraham die verbond gesluit en gesê, ek sal dan vir jou en jou nageslag grond gee. Vir Nabot is dit dus 'n religieuse, 'n godsdienstige rede. Hy staan vas in sy waardes. Hy is gelowig en op grond van sy geloofsoortuigings kan hy nie die grond aan die koning afstaan nie. Maar wat doen Agab? Hy vertel nie dit vir Isebel nie, glad nie. Hy gee net 'n deel van die waarheid aan Isebel deel. Hoekom? Want hy wil natuurlik die situasie manipuleer. Hy wil dit misbruik. Hy wil sy vrou laat verstaan dat hierdie persoon, Nabot, man is net aspris. Hy daag my as koning uit. Hy wil nie vir my gee wat eintlik myne is en ek mos kan vat nie. En tog weet hy diep in sy hart dat hy nie die reg het daartoe nie. En dan vertel hy vir sy vrou nie die halwe waarheid. En nou ja, die verhaal verder verloop eintlik tragies en so hartseer. En ons sal môre verder kyk na wat gebeur. Maar wat ons dan vanoggend vir mekaar uit God se woord kan leer is, mag ons nooit op grond van ons eie ek en van dit wat ons graag wil hê en omdat ons jaloers word of afgunstig raak op iemand anders, net 'n halwe waarheid vertel. Nie die volle konteks nie. Net dit so verdraai dat dit ons pas. Want hier sien ons dat jaloesie en afguns op die einde van die dag ook lei tot die leuen. En in hierdie leuen lê dan manipulasie. En einde ten laaste sal hierdie leuen ook dan tragiese gevolge hê. Selfs 'n moord. Mense is so jammer daaroor. Kom ons bid saam. Here, as ons volgend voor U is, dan wil ons kom en sê, ag Here, wil U in U goedheid en deur die Gees, Here, ons so behoed en bewaar van ons eie ek. En dat ons so in ons eie ek groei, dat ons op 'n stadium kom by 'n plek waar ons jaloers raak en afgunstig raak, omdat ons nie het of kan kry wat ons dink ons behoort te hê of te kry nie. Here, en hier sien ons ook in U woord wat kan gebeur en so maklik, dat 'n mens dan net halwe waarhede vertel, waarhede verdraai, sodat dit jou pas. Ag Here, ons vra dat ons as kerk, ons as U kinders, ons as geloofsgemeenskap naby U sal leef in 'n verhouding soos 'n Nabot. Here, en dat ons nie sal toelaat dat die ou bose ons eie ek en ons jaloesie en ons afguns misbruik om op die einde van die dag die waarheid in 'n leuen te verander nie. Ons bid dit, Here, in afhanklikheid, want sonder U kan ons dit nie regkry nie. In Jesus se naam vra ons dit. Amen.